die formidabele Sandra Prinsloo. Sandra, jy het nou nie die traditionele pad gestap van getrou en kinders kry nie. Het jy dit as prins omseil? Ja, inderdaad, ek dink ek het baie ou vriend van my wat 'n kerel was op 'n stadium, sy dogter het so ruk gelede vir hom gesê, maar hoekom het julle nooit getrou nie? Toe sê hy, want Sandra het vir my al van die begin af gesê, ek gaan nie trou nie, vergeet daarvan. ek het nooit regtig die drang gehad om te trou nie. Ek was een keer getroud, ek was met Jeremy Traylor getroud gewees. En ons het 'n baie lekker verhouding gehad, maar ek het altyd gevoel, ek weet nie, trou is net nie vir my nie, ek weet nie, ek dink ek besef nou aan die einde van my lewe dat ek is eintlik maar 'n alleenloper, jy weet, en ek hou daarvan om alleen te wees, dit is vir my lekker. En miskien is iets soos trou vir my net te permanent, jy weet, te bindend. En dan kinders wou ek nie eintlik hê nie, want ek het nie gedink dis regverdig in elk geval om kinders te hê terwyl jy in 'n beroep is soos myne nie, dis nie maklik nie. En dit was basies waar ek net nie kinders hê nie, jy weet, en mense dink dis baie vreemd en daar moet iets verkeerd wees met jou. Maar ek ken so baie mense wat nie kinders wil hê nie, nie omdat ek kinders haat of nie van kinders hou nie, maar net, dis nie vir hulle nie. Was daar vir jou 'n teleurstelling in jou lewe wat jy moes oorkom? Ach, dat was al baie gewees, ek meen. Ja. Vertel. Nou, het was baie teleurstellings. So, mense het moes nou maar professionele teleurstellings, jy het persoonlike teleurstellings, jy het goed wat nie uitwerk dalk nie. Maar ek kom gelukkig gauw daaroor. Eigenlijk met die beëindiging van verhouding gebeur het dat ek voel, joe, nou is ek weer vry, nou kan ek het weer doen wat ek wil. Ek het al wonderlijke verhoudings gehad, waar ons al twee vir mekaar in die oog gekyk het en gesê, baie dankie vir 7 jaar. Maar dit is nou tyd om aan te beweeg en dit is fijn. En ons is nou nog baie, baie goeie vriende.